baie dankie. Dit is 'n wonderlike voorreg om na baie jare van op die internet te luister na Tafelberg Dolerend Gemeente in die buiteland. Ons was vir so 15 jaar in ballingskap weg uit Suid-Afrika, waar die Here my die geleentheid gegee het om verder te gaan studeer in Engeland en toe in Nederland my doktersgraad gaan doen in die teologie. En ons is terug omdat die Here ons terug geroep het. En ek wil graag vir julle so 'n paar prentjies skilder. Ek het ook kunst studeer in my jonger dae. En ek hou van verhale, so ek gaan probeer, ek gaan afsluit met hierdie, hoe ek dit self beleef het met my eie lewe en ook vriende wat ek ken, hoe die verskillende kerkvergaderinge in mekaar inpas. En die plan is om aan te toon hoe dit met mekaar vervleg is in mekaar. So ek wil graag net begin toe ek en nou Rian een roeping kry om predikante te word. Ek was al so 'n bietjie ouer, ons het al ek was al reeds getroud gewees en die Here het my geroep om predikant te word en ek klok in by Pretoria in 2001 en ek hoor daar is 'n teoloog van die Kaap wat by Unisa sy boek kom bekendstel en ek opgewonde vir die bediening met Grieks en Hebreeus en ek werk hard en ek het klaar met my Grieks met begrip die eerste paar hoofstukke vooruitgewerk en ek is getroud en jy weet jy moet nou uithaal en wys want jy is al bietjie ouer as die gewone tokkelokke en ons kom aan by by Unisa en daar is toe professor Sakkie Spangenberg is die seremoniemeester en dokter Bende Tooi is toe die teoloog wat toe in die NG Kerk 'n belangrike rol het en hy toe sy boek God geloof in 'n postmoderne tyd. En ek vat toe 'n presbyteriaanse dominee wat sendingwerk in 'n plakkerskamp doen saam met my. En ek onthou die aand baie baie goed want ek moes die hele tyd in Engels vir hom vertaal het want hy sit langs my. En dokter Bende Tooi het toe sy boek bekend gestel en basies het die boek daarop neergekom dat in die postmoderne tyd waar ons nou is, glo ons nie meer in wonderwerke nie, die maagdelike geboorte het nie regtig gebeur nie, daar bestaan nie regtig duivels nie, Jesus se opstanding is radikaal verander om te sê, dis soos energie wat bestaan en as ek reg onthou, hierdie presbyteriaanse dominee was later het emosioneel geraak, omdat dit hom so aan die hart geruk, die praatjie, en ek is daar weg toe, en toe is ek 'n tokkelok, en binne 'n redelike kort tydjie kom ons agter, maar hier is 'n krisis by die fakulteit. En ons gaan praat met die kuratorium predikant, ons het by hervormers begin klas kry, een, die beroemde professor het vir ons klas gegee en gesê Jesus is nie maaglik verwek nie Jesus was moontlik die kind van 'n buiteegtelike Romeinse soldaat en maar ons was anderster as die ander studente want ons het gesê ons moet met integriteit moet ons erns maak, ons moet nie net sê ons stem nie daarmee saam nie, as die woord die waarheid is dan hoef ons mos nie bang te wees nie. En toe het ek hard studeer en die Here het my gehelp dat ek cum laude gekry het, selfs by my liberale professoor om te demonstreer, maar ons is nie bang nie. En uiteindelik het ons briewe geskryf en uiteindelik, julle kan dit gaan lees in die boek en ek het 'n paar tegniese foute gemaak, julle kan dit alles in die boek gaan lees wat hulle klomp jare terug verskyn het. Maar uiteindelik het ons toe gesien dat die professore wat afgestap het van die woord van die Here, het in magsposisies gekom en al ons pogings om te probeer om die kerk te vra om terug te keer na die belydenis het misluk. Dr. Bende Tooi was aangekla van dwaalleer en hy is deur sy eie ring vrygespreek. Van die mees senior professore in Suid-Afrika op daardie stadium van die Kaap en Pretoria het geskrywe te min bly oor van die evangelie. Ringe van reg oor die land het beswaar gemaak en desnieteenstaande is Dr. Bende Tooi toe gevra en ingetrek in die algemene synode vir die komitee wat
oor die belijdenis skrifte besluit te neem. Hy is toe nie net gevra om lid te word daarvan, hy het uiteindelik die hoof daarvan geword. En hulle is in 'n magspositie waar hulle namens die hele kerk die belijdenis interpreteer. En uiteindelik het daai komitee toe aanbeveel in 2011 dat jy hoef nie meer te glo dat Jesus bose geeste uit mense uitgedryf het nie. Jy kan sê dis net sielkunde. En uiteindelik kan ek vir julle die story vertel van hoe van die profs by Pretoria openlik gesê het, jy hoef nie meer te glo dat Jesus letterlik uit die graf opgestaan het. En hulle is toe vrygespreek en die kommissie wat hulle vrygespreek het, een van die teoloë op die komitee het 'n artikel geskryf om te sê dat die evangelies is vol legendes. Jesus, die graf is nie leeg nie. Wat hom vrygespreek het en wat die nuwe profie geword het by die fakulteit. Op eendag onthou ek toe ons uiteindelik 'n petisie wil opstel, toe het een van ons, die kerkleiers wat ons goedgesind was, vir ons 'n e-posie gestuur en net gesê, ek som nou op, julle sal nie wen nie, hulle te veel mag. Hulle beraadslaag voor die tyd en in die vergaderings vorder jy nie regtig verder nie. Ons het dit keer op keer het ons dit beleef. En uiteindelik is ons toe weg en ek het vir baie jare, het ek hierdie droom gehad, gedink die Here kan herlewing stuur. En as ons net vir die kerk kan wys, dit is waar hulle dit sê, dan sal daar bekering kom. En ek het gesien hoe vriend na vriend na vriend, net die rooi lyne elke keer verder en verder weggesit het, weggeskuif het. Ek onthou dit so duidelik, die ouens het gesê, as hulle oor die huwelik gaan toegee, as hulle dit gaan verander, dan kan ons nie langer nie. En van my vriende in makro gemeentes, met wie ek praat met pakkette van, ek wil nie eens die geld noem nie, binne 2-3 jaar het hulle net die lyntjies net weer verder laat gaan. Elk geval, ons kan lang daaroor praat. En uiteindelik het ek Johannes Calvin vir jy gaan lees in sy institusies, waar hy praat van, jy moet nie sommer net oor randsake skeer nie, daar is hoofsake van die geloof, daar is ander sake waar mense met mekaar kan verskil. Maar as dit kom by die hoofsake van die geloof, dan sê hy, dan moet jy jou voeg by die ware kerk. En ek wil graag vir julle net 'n paar verse deel, wat die Here ook in my lewe gebruik het, om uiteindelik die traumatiese keuse te maak, om alles te verloor. Ek het baie vriende verloor. Maar dit was hierdie verse wat die Here in my lewe gebruik het. Romeine 16, as julle dit, ek wil julle vra, die van julle wat wil, ons het nog net so 3 minute oor, as julle julle Bybels vir my wil oopmaak by Romeine 16. Romeine 16 wil ek graag saam met jou lees. En wat belangrik is om te verstaan is, ek dink, hierdie is nou 'n gesprek na die broederlike pad, na Matteus 18, na hoeveel briewe, na hoeveel gesprekke, na hoeveel jare om die broederlike pad te geloop het. Dit is nou op die punt waar daar verharding gekom het, waar die mense wat met ons verskil aangaan, waar hulle hierna by ons pride byeenkomste in die gemeentes wil sien, verharding ingetree. En dit is nou waar ons nou staan. Romeine 16 vers 17 sê Paulus, ek druk julle dit op die hart, broers, pas op vir die wat verdeeldheid veroorsaak en die mense afvallig maak van die leer wat julle ontvang het. Bly weg van hulle af. Sulke mense dien nie Christus ons Here nie, maar hulle eie drifte en drange. En met al hulle mooi praatjies en vleitaal mislei hulle die hulle gelowige mense. Nog so 2 ander voorbeelde. Efesiërs 5. Die Efesiërs, die boek van kerkeenheid, die liggaam van Christus, om mekaar vas te hou. Dieselfde Efesiërs in hoofstuk 5 sê, moenie dat iemand julle met allerlei onwaarhede mislei nie. Want daardeur kom die straf van God oor die mense wat aan hom ongehoorsaam is. Met sulke mense moet julle niks te doen hê nie. Daar's nog 'n paar sulke voorbeelde. En ek wil julle net illustreer hoe werk dit en hoekom ek dink dat ons kan nie langer in verbondenheid bly nie, omdat daar 'n
daar het 'n vasgeloopteid gekom, daar is 'n onversoenbare verskil in die evangelie wat ons verkondig. Onlangs was iemand wat ek ken by 'n jeuggroep van 'n gemeente, ek hoef nie die naam te sê nie, en toe hulle daar kom, toe die evangelie wat aan hulle verkondig was, is net die Here is hier om jou vas te hou, en die Here is lief vir jou, daar's 'n paar ander dinge in die gemeente daar wat gebeur het, wat mens later kan verduidelik, maar toe die persoon terugkom en vir my sê, toe sê, daar was geen gesprek oor sonde nie, daar was niks oor God wat ook oordeel, dit was net liefde, dis net God is hier om by jou te wees, om jou lief te hê, om jou vas te hou, dis 'n halwe evangelie. En uiteindelik sit ons met twee evangelies in een kerk. So wat ek gou vir julle net wil verduidelik met hierdie drie goeds, ek wil jy moet dit verbeel, hierdie is die algemene synode, hier is 'n synode, en daar is die ring, en daar is die gemeente. So hoe dit werk, as in jou ring, daar gemeentes is wat nou hierdie ander evangelie verkondig, en daar is die gemeente, en jy sê, maar hoor jy, in ons gemeente verkondig ons die woord, ons verkondig nie hierdie ding in ons gemeente nie, en hulle laat ons toe dat ons dit kan doen. Die probleem is dat die kerkorde, waarvan jy deel is soos 'n naalstring waaraan jy nie kan loskom nie. So al sê ons preek die woord van God week vir week hier, maak die kerkorde dit onmoontlik vir die predikante en die kerkraad om nie saam met die ring te vergader nie. So jy moet doen by die ring wat Paulus hier sê, Efesiërs 5 vers 7, met sulke mense moet julle niks te doen het. Tussen hakies, hy praat nie van die ongelowiges nie. Hy praat nie van die mense buite die kerk wat worstel vir wie ons die liefde van die Here Jesus wil gee nie. Hy praat van hulle wat in die kerk is, maar wat 'n ander evangelie verkondig. Hy sê, moenie in verhouding met hulle bly nie. En nou kan julle verstaan, as van heel boven, onthou nou, teologiese opleiding byvoorbeeld, val onder die algemene synode, hulle het 'n algemene kuratorium, en alle predikante word deur die regskommissie van die algemene synode gelegitimeer. Jou gemeente kan dit nie doen nie. So alles val onder hulle, en as daar nou by die fakulteite professore is, wat leerdwaling verkondig, en al die dominees, hulle word deur die kuratorium daarbo gereguleer. So jy het absoluut geen insa daar nie. En wanneer die dominee hier aftree, moet allemaal onder hulle gesag een legitimasie stempel kry, en dis die enigste manier hoe julle een predikant kan beroep deur daardie systeem. Wat sê Paulus? Hy sê, kom ons verder net weer laaste keer, Romeine 16, ek druk julle dit op die hart, pas op vir die wat verdeeldheid veroorsaak en die mense afvallig maak van die leer wat julle ontvang het, bly weg van hulle af. En dan kan ek miskien net afsluit deur te sê, die Nederlandse geloofsbelydenis, gaan lees dit bietjie vir jouself vanaand, net artikel 28 en 29. Gaan lees dit vir jouself, waar dit praat oor, hoe lyk 'n ware Bybelse gereformeerde kerk? Hy het drie merktekens. Die suiwer verkondiging van die woord, die korrekte toepassing van die sakramente en kerklike tug, 'n liefdeshandeling. En tug is 'n liefdeshandeling. Dis nie om weg te jaag nie. Dis om by jou te pleit om terug te keer na die lewende waters van die woord. Dis die merktekens van die ware kerk. So as jy in 'n kerkverband is waar jou synode professore en predikante laat gelegitimeer word en die volgende generasie oplei en wat dwaalleer verkondig, wat het geval van die merktekens van die ware kerk? En nou sê artikel 29, is die laaste ding wat ek vir julle sal sê. Artikel 29 praat van die ware en die valse kerk. Dan sê hy, dis maklik om dit te onderskei. En kyk wat gebeur. Wanneer hulle begin al hoe meer mag kry, dan begin hulle wat nog getrou aan die woord wil wees, vervolg. Ek hoor nou met die Vrystaat wat hier aangegaan het, is daar
liberale predikante wat behoudende gemeentes bel en hulle vir hulle sê, jy gaan jou pensioen verloor, jou kerk gaan jy verloor, as jy nou artikel 37 wil doen. Vervolging. Is vervolging. Manipuleer jou, zodat jy nie moet gaan nie. Zodat jy compromis moet maken en ontrouw moet wees aan die woord van die Heer. So ek denk ek vir julle genoeg een prentjie probeer skets, en dan wil ek net ten laaste sê, net die laaste sê, die Heere Jesus leef werkelijk. Hier is nie een geveg tussen een klomp onbeholpe kerkmense met kerkpolitiek nie. Jesus Christus leef. En ek wil vir jou vraag, is jy bereid om te sterwe vir Jesus Christus, wat sy lewe vir jou aan die kruis gegee. Baie dankie.